En dit was Rihanna Nel met Hou die Jimmel Oop net hier op Musiekbox. Soos versoek deur Aniska Alipad van Oman uit die Midde-Ooste. Lekker Aniska. Luister, kan jy glo, dis amper weer tyd om te groet. So vinnig die tyd ons alweer ingehaal, net bloot omdat ons so lekker saam kuier. Maar voordat ons gaan, wil ek jou herinner om vir my 'n musiekvideo versoek te stuur. Al wat jy hoef te doen is neem 'n selfie van jouself of laat iemand jou afneem. Onthou, maak seker dis in landskapformaat. Ek wil weet wie jy is, waar jy woon, watter liedjie ek vir jou kan speel en natuurlik aan wie ons daardie boodskap moet speel. Jy WhatsApp dan jou video na 087-23-777-88 voor Woensdag van elke week, dan speel ek vir jou jou boodskap uit by Musiekbox net hier op die Sondag aan. Voordat ons groet en die tyd ons nou heeltemal inhaal, hier so laaste boodskap, kom ons loer. Mag nie dorp toe gaan nie. Sorry. My naam is Fatman en alles sal regkom. Hierdie lockdown ding gaan verby kom en dan gaan ons weer lekker sing. En onthou om te kyk, Pieter Koen, Sondeaande, Bok TV. Ons kan maar dorp toe gaan, maar net op die TV, hoor. Ek wat julle. Ai, ja, daar is ook gelukkig net een van jou, Fatman. Maar baie dankie vir jou boodskap. Ek weet ook nie of ons ooit gauw weer gaan dorp toe gaan nie, maar kan jy beloof, as die tyd daar is, dan gaan allemaal bietjie vir 'n slag weer dorp toe. Vir nou is ons maar veilig, net so in die grendeltydperk. Luister, nou ja toe, ek gaan vir julle uitspeel vanavond met Caroline Grace en Fatman, se bekende liekie, liekie vir jou. Maar voordat ons dit doen, weer eens hoop ek dat jy heerlik saam met ons gekuier het en al ons maas dat jy uit jou sokkies uit bederf was. Vir my 'n pragtige vroukie, wat sal die lewe toch sonder jou wees en dankie vir jou pragtige ondersteuning, ook vooral in hierdie tyd wat ons kindertjies aanbetref en dat ek net weer eens kon besef wat sy super ma jy is. Aan my eie ma en my skoonma, baie baie dankie ook vir al julle liefde en weet dat julle elkeen 'n baie spesiale plekje in my hart het, my vrou se hart het en ook in elkeen van julle kleinkinders harte. Ek groet dan tot volgende week van my Pieter Koen, alles wat mooi is, alles wat reg is en alles wat goed is. Mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie. Lekker aan.